Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Vrydag, 5 Junie, vir verdere studie. Die Bybel gebruik dikwels landboukundige metafore om ons geestelike toestand mee te beskryf. Hosea 10 vers 12 is 'n voorbeeld hiervan en vat hierdie week se tema besonder treffend saam. Saai vir julle in geregtigheid, maai in barmhartigheid, breek jou braakland op, want dit is die tyd om die Here te soek, totdat hy kom en geregtigheid oor jou laat reën. Ons saai, ons oes, ons breek die kluite en soek na die Here in 'n poging om na aan hom te kom. In afwagting op die reën wat die Heilige Gees is, moet die grond van ons harte voorberei en omgespit word. Hoewel die Here bereid is om daardie begeerte na grondbewerking by ons aan te wakker, moet ons in gedagte hou dat ons boesemvriendskap met God 'n vennootskap is. Filippense 2 vers 12 en 13 lees: Daarom, my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewing, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehae. Filippense 2 vers 12 en 13. Ons moet self ons oë op hom gerig hou, self na hom uitreik en self ook aan hom vaskleef. Sodra ons dit gedoen het, doen hy die res. 'n Goeie voorbeeld van vashou aan die Here is in die volgende vers te vind. Deuteronomium 4 vers 3 en 4. Julle oë het gesien wat die Here weens Baal-Peor gedoen het. Want al die manne wat agter Baal-Peor aangeloop het, die het die Here jou God onder jou uitverdelg. Julle daarenteen, wat die Here julle God aangehang het, is vandag nog almal in die lewe. Deuteronomium 4 vers 3 en 4. Vrae vir bespreking. Vraag nommer 1. In Matteus 6 vers 13 lees ons: En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Jesus het pertinent sy disippels geleer om so te bid. Die vraag is net, hou ons dit in gedagte wanneer ons daagliks bid? Hoe gereeld bid jy vir die beskerming teen sonde en versoeking? Vraag nommer 2. Hoe sou jy die kosbare geskenk van Christus se kleed van geregtigheid aan 'n nie-Christen of aan 'n bekeerling wat voorheen 'n nie-Christen was, wou verduidelik? Vraag nommer 3. Hoe sluit Christus se kleed van geregtigheid by die heiligdomsboodskap aan, siende dat laasgenoemde juis om die vergifnis en reiniging van die boetvaardige sondaar draai? Hoe goed is jou begrip van hierdie boodskap, die pragt en die betekenisrykheid daarvan? Ter opsomming. Om in reaksie op die invluisterende gees ons sondes te identifiseer en om die eie ek as deel van die bekeringsproses prys te gee, is beide onontbeerlike aspekte van 'n lewende en dinamiese verhouding met God. Die wete dat ons heeltemal vergewe word en ten volle deur Jesus se kleed van geregtigheid bedek word, is die mees transformerende ervaring wat 'n mens kan beleef. Nie net voel jy hoe die sondelas van jou skouers afgelig word nie, maar ook hoe die liefde van God jou omring, na mate jy al nader aan hom gaan. Dit bind ons aan die Here en versterk ons geestelik en noop ons om hom innig met ons hele wese lief te hê. Kom ons sluit af met gebed. Liewe Vader, baie dankie dat U ons sondes vergewe en dankie dat ons deur Jesus se geregtigheid bedek word. Dankie, liewe Heer, dat U Gees ons lei, dat ons nader aan U mag leef en help ons dat ons die eie ek mag prysgee. Help ons om elke dag
U liefde dieper te ervaar en help ons om geestelik sterker te word in U, dat ons U met ons hele hart mag lief hê. Ons bid en ons vra dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.